Daar's hy. Goed, julle mag maar julle handdoeke ook uithaal. Goed, daar's hy. Hoor almal en hoor aanlyn kinders wat aanlyn klas het. Goed, ons gaan vandag bietjie kyk na hoe om 'n goeie berig te skryf. Ons gaan net eers die beginsels leer en dan gaan ons op 'n beriggie wat ek vir jou gegee het en wat op die webtuiste is, gaan jy nou vragies beantwoord en dan dit gaan jou help wanneer ons later in die week 'n berig moet skryf. Dan verstaan jy hoe moet jy maak en waarna moet jy kyk, want dis nie soos 'n opstel of 'n storie wat jy moet skryf of iets anders wat jy moet doen. Goed. Op bladsy 146 in jou handboek, kan jy gou vir my blaai. Daar staan so 'n kenmerke van die beriggies van wat 'n berig is en ek sal 'n bietjie met jou praat oor wat 'n artikel is, want dit verskil ook van mekaar. Ons doen berigte vandag, nuusberigte. Goed, en jy kan eers in jou handboek kyk op bladsy 146. 146. Ja, 146. Goed, okay, nou terwyl jy besig is om uit te pak en uit te haal, laat ek so lank 'n bietjie vir julle inligting gee of net so 'n bietjie kort agtergrond gee rondom koerante. Nou goed, 'n koerant dien 'n doel. 'n Koerant gee inligting vir mense oor sake wat onlangs gebeur het en daarom as berigte oud geword het, soos jy koop nie meer verlede week se koerante nie, want dis ou nuus. Jy koop elke dag die nuutste koerant. Wie van julle ouers koop nog en lees nog baie koerante? Ons kry ons by julle lees julle koerante, né? Daar's baie ouers wat hou van hulle kyk vinnig op die nuus, maar hulle hou daarvan om 'n papier in hand vas te hou, né? Goed, dit lees net vir hulle makliker as wat hulle op 'n skerm beteken op 'n selfoonskerm of op 'n laptop of op hulle rekenaars moet werk. Goed, nou goed, as ons byvoorbeeld kyk na ons dorp se koerant, wat is ons dorp se koerant se naam? Kormorant. Die Kormorant. Okay. Nou hierdie koerant verskyn eenmaal 'n week en hy bevat inligting oor ons omgewing en wat te maak of wat gebeur in ons omgewing, né? Dit gaan nie soseer oor landsake, oor politieke, oor gestorm wat in die Kaap is nie. Dit raak ons nie, maar dit raak wel die sake wat in ons gemeenskap is, né? Wat met hartbeespoort en die nabye omgewing wat aan die gang is, dit word geplaas in ons koerant. Goed. Okay, dan is 'n koerant soos die beeld. Okay? Hoeveel keer verskyn die beeld in 'n week? 1 keer. Nee, Ja, 7 keer. 6 keer. Okay, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag en Saterdag. Nie op 'n Sondag nie. Goed, dit is 'n landwyse koerant. Hy verskyn in elke dorp van ons land, verskyn die beeld. Die mense lees dit, want die beeld is 'n landwyse koerant. So dit gaan oor sake te doen hê wat landwyd gebeur, né? As dit klein nitty-gritty goedjies is wat nou net hier op ons, sy het goed gedoen in tennis en hy dit gedoen en sy dat gedoen. Dis vir die omgewing nuuswaardig, maar dis nie vir die land nuuswaardig nie, né? So in die beeld is dit landwyse sake wat daar betrokke is en dis nuus wat oor ons algemeen oor die hele land gaan. Nou okay, dan kry ons die Sondagkoerante. Wat is hulle name? Kormorant. Nee, Sondagkoerant wat op Sondag verskyn. Die Sunday News, die Sunday Times, die Rapport, die Son en daar's nog alles op ja. Daar's nog 'n paar ander koerante ook wat net op 'n Sondag verskyn. Ek ken nie almal se name nie, maar dis koerante wat eenmal 'n week verskyn en hulle die week se nuus wat hulle dan op 'n Sondag vir jou gee wat in die verlede week gebeur het. En jy kan dalk jy nie altyd die nuus geluister op TV nie en jy stel 'n bietjie daarop wat is belangrik en wat hulle bespreek daarso. Goed. So ons sien dat hoe verskillende koerante op verskillende maniere werk en watter dele word aangespreek en watter dele nie. Okay, onthou julle toe ons die gespeel het ons is die skoolkoerant en ons het die vergadering mos gehou. Ja. Okay. As jy nou dink aan ons het nou regtige skoolkoerant wat deur kinders bestuur word. Wie is hulle teikenmark? Die kinders. Die skoolkinders. So hulle gaan niks
skryf van ander skole en van wat in die dorp gebeur het nie, tensy dit op 'n kind betrekking het. So hulle gaan die nuus van die skool gee. Okay? So dit is jou teiken gehoor. Vir wie word die koerant geskryf? 'n Skoolkoerant, die mense in die dorp stel nie regtig, as hulle nie kinders in hierdie skool het, gaan jy belangstel in Broedie se skoolkoerant? Nee, wat wil jy daar weet, wat gebeur daar? Dis nie jou skool nie. Jy gaan nie die kinders ken nie, jy gaan nie die omstandighede ken waaroor hulle skryf nie. Nee. So jy gaan bepaal waar lees jy die koerant en wie is jou teikenmark. Dit is baie belangrik. Goed. So kom ons kyk gou hier by die kenmerke in jou handboek. In jou handboek staan daar bladsy 146 dat die openingsparagraaf stel die onderwerp bekend waaroor die nuusberig gaan. Nou goed. In die koerantberig bestaan die eerste paragraaf gewoonlik uit een sinnetjie. Partykeer sal hulle dit in 2 sinne sit, maar jy sal gewoonlik in jou eerste sinnetjie agterkom waaroor gaan die berig. Okay. Jy gaan die 5 W's mee te doen kry en 'n H. Nou goed, kom ons kyk gou eers wat bestaan, waarvoor staan die 5 W's? Wie, wat, wanneer, waar, waarom en hoe. Okay. Daai vrae word beantwoord wanneer jy 'n koerantberig lees. Daarna volg die berig of artikel se liggaam wat uit verskeie paragrawe bestaan. In die liggaam word die onderwerp uitgebrei. So jou onderwerp word 'n bietjie meer uitgebrei, bietjie meer inligting word bygesit, maar onthou, in 'n berig gaan dit oor feite. Okay, die verslaggewer, die joernalis moet feite kan weergee. Die laaste paragraaf is die slot wat die teks afsluit en dan gaan jy ook sien in berigte gaan hulle altyd iemand se direkte woorde aanhaal. Dit is byvoorbeeld soos 'n ooggetuie of 'n deskundige wat raad gee oor spesifiek hierdie saak. En dan elke berig of artikel het 'n spesifieke teikengroep net. So dan gaan jy kyk waar verskyn die koerant. Dit gaan bepaal is dit jou teikengehoor of wat dit van die koerant gaan lees. Goed. Die teikengroep bepaal of die taalgebruik dan formeel of informeel is. Goed. 'n Skoolkoerant se taalgebruik gaan wat wees? Informeel. Goed. Julle gaan die taal praat wat julle onder mekaar praat. Maar die kormorant se taalgebruik is meer formeel want dit is nie gemeenskap. Dis ou mense, groot mense, kinders, en klein kindertjies gaan dit nou nie lees nie, maar dit sluit 'n groter mense, ja, groei van mense wat die koerant lees. So daarom gaan hulle dit nie informeel hou nie. Goed, en dan die doel gewoonlik van koerant is om inligting of feite oor te dra. Nee. Die teks word in die derde persoon geskryf. So die verslaggewer of die joernalis gaan praat van hy of sy of hulle, nee. En dan baie belangrik, die skrywer of die joernalis of die verslaggewer probeer om objektief te wees. Met ander woorde, sy of hy gaan nie haar of sy mening gee nie. Dan, hierdie ding het gebeur omdat die persoon nalatig was. Okay? So die persoon wat skryf mag nie objektief wees nie. Moet die feite gee en die persoon wat dit lees kan dan besluit is hierdie persoon skuldig of nie of wat die uiteinde. Hy mag nie sy eie opinie gee nie. Sy eie hy moet objektief bly en die onderwerp so objektief as moontlik weergee. Goed, kom ons gaan nou 'n berig lees wat ek vir jou uitgedeel het. Ek het 'n bietjie gaan kyk in die week se berigte, toe was daar 'n bietjie meer net politieke goeders en dit is nie so lekker. Dit is nie so 'n lekker en goeie berigte nie. Hierdie was toe gaan kyk ek maar in die argiewe en ek soek iets wat 'n bietjie die ou wat hulle bære. Kyk hulle bære al die berigte in die argiewe. Okay? Jy kan altyd berigte gaan opsoek onder die argiewe. Toe kry ek nou hierdie beriggie en hy was vir my heel oulik geweest. Dis nie so grous nie en dit is vir my heel lekker trek. Okay. Goed. Dit kom uit die beeld uit en dit is die verslaggewer is Karen Bowick en dit was die 24ste Junie geskryf 2014. Okay. 'n Troetelhond is 'n helper en dan nog 'n ding van 'n koerant. Jy sal sien, hy is in kolomvorm geskryf. Wanneer jy ook vir my later in die week 'n beriggie gaan skryf, gaan jy jou bladsy so maar in 2 deel, dan skryf jy dit in 2 kolommetjies.
Goed, ons sal dit later vir jou wys. Maar ek het dit nou maar net vir jou so gedoen, dat jy kan sien, dit is hoe 'n berig, het ek hom vir jou so gedoen, dat jy kan sien van die berig. Anders lyk dit meer soos 'n opstel, en dan gaan jy dit nie korrek doen soos wat jy dit moet doen nie. 'n Troetelhond is 'n held nadat hy 'n 5-jarige seentjie van 'n wilde beeraanval in die noorde van Japan gered het die polisie Dinsdag gesê. So kyk hoeveel feite kom daar in daai eerste openingssinnetjie. Goed, die hond, 'n 6-jarige Shiba Inu, het die beer van so wat 1 meter lank aangevat, nadat die beer die seentjie aangeval het, toe hy langs die rivier saam met sy oupa gaan stap het. Die hond het buitengewoon hard geblaf en die dier weggejaag tydens die voorval Saterdagmiddag laat in Odata, so wat 550 km noord van Tokio, het 'n plaaslike polisiewoordvoerder gesê. Die seun het ligte kneusplekke opgedoen en is hospitaal toegeneem, maar dieselfde dag ontslaan. Die kind se 80-jarige oupa, wat tydens die voorval net 'n kort entjie weg van hom was, het alarm gemaak. Die plaaslike media het die hond geïdentifiseer as 'n 6-jarige wyfie genaamd Megu, wat oulik beteken. Megu is gewoonlik baie rustig. Dit was 'n groot verrassing vir ons dat sy 'n beer weggejaag het die hond se eienaar aan die koerant Sportshoutjie gesê. Volgens die eienaar van die hond was Megu nog altyd ons seentjie se ma en hulle het die hond beloon met vleis en ander bederfies. Sportshoutjie het berig dat die seun se klere geskeur was en sy rug en bene was oortrek van krapmerke waar die beer hom beet gekry het. Oosterse swart bere is inheems tot groot dele van Japan, insluitend die hoofeiland Japan en bruin bere kom in Hokkaido in die noorde voor. Goed, so daar het ons nou 'n kort beriggie wat interessant is. 'n Kind het effens bietjie seer gekry, maar hy's gered en nou gaan ons bietjie vragies rondom dit beantwoord. Goed, daaronder is 6 vragies. Nou gaan jy, wanneer ons die nuusberig gaan skryf, gaan ons hierdie vragies gebruik, wat jy eers gaan beantwoord en dan gaan jy jou berig saamstel. So dis hoekom ons dit nou vandag leer. Jy kan hom blaai klap in jou boek dat hy by jou is. Goed, nou eerstens, waaroor handel die artikel? Nee, jy skryf nou vir my neer. Waaroor handel die artikel? Ek lees net die vraag saam met jou weer. Wie is die waarom is die onderwerp nuuswaardig? Wie is die teikengroep? Wat is die doel van die berig? Is die taalgebruik formeel of informeel? Hoekom sê jy so? Beantwoord die 5 W's en 'n H. So hier by vraag 6 gaan jy skryf wie, dan skryf jy wie is betrokke in die berig. Wat het gebeur? Wanneer? Waar? Waarom? En hoe? So al daai vragies moet jy iets by geskryf het. Goed, so jy's nou besig met dit. Jy maak dit gou klaar.